lekker. Dank je, hoe gaat het? Goed. Vaar goed. Je lijkt goed, ik zie je lijkt goed. Oh, dank je. Vaar, dank je. Hoe is het daar moeder? Tijd weer nodig gehad om ja, elkaar te dus, zien. Ja, dat is een hele rek met ons elkaar. Ja, wat gewoon aan mijn leven hier. Vandaag. Baie dankie dat jy ingestem het op so 'n koue, reënerige oggend hier in Pretoria om met my te gesels. Wel, ek het gewoon of julle so die elemente sal trotseer, want jy weet is ons van. Ja, en van Pretoria af Johannesburg toe gaan ons geneig om 'n kosmandjie en 'n bottel koffie saam te vat. Dis die ou dag. Ja. As 'n mens nou dink aan jou, dan kan 'n mens jou nie eintlik skei van die literatuur nie. Maar ek het al gewonder, hoe voel jy daaroor dat jy al die boegbeeld van die Afrikaanse letterkunde genoem is? Want die boegbeeld is, daar is twee dinge wat nie vir my helemaal reg is in die vergelijking nie. Die eerste ding is, die boegbeeld is so 'n star affaire, jy weet. Het is net daar. En het is my vreselijk wees om te dink, ou, is so verstar dat jy nooit meer kan verander nie. En die ander ding is, Sandra, as jy net so 'n bietjie dink oor die bates van 'n boegbeeld, dan sal ek nog nie daar heeltemal in pas. Maar toch 'n mooi ding, 'n boegbeeld, dink ek. Jy is nou ook al soveel keer vereer. Jy het nou onlangs die hoogste toekenning van die Akademie vir Wetenskap en Kuns ook gekry. Het jy nie al gewonder, wanneer gaan dit ophou nie? Nee, ek sal dit nou nie sê nie, ek moet jou sê, elke keer is vir my heeltemal 'n geweldige ervaring, maar wat wel met my opkom is, mens doen maar jou werk, jy doen maar wat jou hand vind om te doen, en jy het terecht gesê, dat het te maak met die feit dat my leven nog al centreer in die literatuur, en vooral in die Afrikaanse literatuur. Dis een levenswerk, jy weet, het begin toe ek begin lees het, en dit is baie lang gelede, ja. En dit gaan nooit ophou nie. As dit een aanduiding is, dat mense is vir wie my werk iets beteken, dan is dit net iets om nog te meer dankbaar te wees. Ja, dis daarom maar lekker ook, nee. Ja, nee, ek kan regtig nie strei dat het lekker is. Ja. Dit sou baie oneerlik wees. Ja. Jy het ook al 'n string ereposisies bekleed. Ek het al gewonder of daar nou een is wat dalk vir jou van die meeste belang is. Wel, Sandra, die een wat ek op die oomblik bekleed met betrekking tot die Universiteit van Stellenbosch, het 'n baie besondere waarde vir my. En dit het baie te maak met my persoonlike geskiedenis met my ganse lewensgeskiedenis. My pa was uit 'n baie arm gesin, daar tussen Moeresburg en Daling vandaan gekom. En hy wou baie graag gaan leer, maar die middele was nie daar nie. Sy eie pa is dood toe hy maar so iets as 14 was. Mm. En toe het hy onderwyser geword in die Transvaal. Die vinnigste manier om dit te word was by Heidelberg Onderwys College. En hy het 7 jaar skool gehou en al sy geld gespaar, hy was toen nog nie getroud, so dat hy kan voltyd Stellenbosch toe gaan. Dit is wonderlik. En daarmee het ons, ek het 'n ouer broer gehad, ons was net die twee kinders. Daarmee het ek my broer nie groot geword. Ja. Hoe wonderlik dit vir hom was. En hoe dit sy hele lewe gevul en verryk het. En ons het gesien watter soort teruggee pa gemaakt het, van wat hy as 'n onvergelykelike voorreg beskou het. Nou,
dan, ik hoef niet in, en natuurlijk Johan, mijn man Johan en ik er als die deur. Ja. Ons het mekaar trouwens dan ontmoet. En ik heb dus nog meer bijgekregen, eindeloos meer bijgekregen. Die blote gedachte zelfs na, ik is nu 6 jaar lang kanselier. Het is zelf voor mij, nu van tijd tot tijd, nog een overweldigende gedachte. Van, en die overweldig, die dankbaarheid, door dat dingen zo'n loop kan nemen, dat daar zoiets rechtig boven, binnen, boven denken met jou kan gebeuren. Nou, jou kinderjaren heb je deurgebring op Koesterfontein. Dat is my zo'n mooi naam, Koesterfontein. Waar is Koesterfontein? Wel, eerstens is baie misleidend daai mooi naam. Ek is bevrees, ek dink nie terug daaraan as een mooi plek nie. Daar is baie goeie dinge waarvan ek, wat ek oor my kinderjare kan sê, maar Koesterfontein was nie vir my persoonlik een mooi plek nie. Dit is geleë op die pad tussen Koster en Magaliesberg. O ja. Magaliesberg was ons naaste winkel, postkantoor, grootstasie. En ek is nou nog, ek kan my wonderlik gelukkig maak met die aanskouwing van mooi natuurtonele en panoramas en landskappe. Maar ek is nie een veldmens nie. Ek is nie een eensame wandelaar in die veld nie. Ek is een mens vir boeken en boeken bring jou altyd na mense toe. En dan is ek, jy weet, die boek was nog nooit vir my eensame onderneming nie. Ek dink dis waarom het my eindeloze plezier gegeet om 'n docent te wees. En jy was net te ver om regtig maaitjies te maak in die wereld. Jy weet, dit kon nie spontaan kom nie, jy weet, dit was nie 'n wereld van speelmaats en geesgenote nie. Die hele geografische inrichting, wil ek bijna sê, van die plek was net nie daarna nie. Die feit dat jy so'n alleen kind was, denk jy dat het iets daarmee te maken dat jy een boekenmens geword het? O, ek twyfel daar nie aan nie. Ek dink een mens was geweldig op jouself aangewys. My broer was amper 4 jaar ouder as ek. Dit het om nou net buitenkant, jy weet, dit was nie een natuurlijke speelmaat nie, jy weet nie. Nie klein seentjies speel nie met die sissie wat 4 jaar jonger is nie. Nee, glad nie. Gebeur net nie so nie. En hy is baie vroeg weg kostskool toe ook. Hy is al tussen 11 en 12 is hy al weg Heidelberg volksskool toe. Dit was nou wel die depressiejare gewees. Ding het maar swaar gegaan. Maar jy het gesê, daar was altyd baie boeken en daar was 'n klavier. Dis reg. Dit was die gentility gewees van die, kom ek sê, bevoorregte Afrikaanse mense van daai tyd, want rykdom was nie nêrens in die prentjie wat my ouers betref nie. Maar my pa het een werk gehad, hy was 'n geleerde man, en hy het 'n vaste salaris gekry, en my ma was ongelooflik lief vir musiek. So, my pa het vir my ma as 'n troupresent in December 1924 'n prachtige, weliswaar upright Duitse klavier present gegee. En het jy toe leer klavier speel? Ek moes 'n bietjie wacht daarvoor, het in die oorlogstijd, in die Tweede Wereldoorlog, het was daar rantsonering van brandstof. Dit is 25 myl van Kreeusdorp af, waar die naaste beste klavieronderwijseres was. Het was net 'n bietjie ver. Maar toe trek ons in 41, Magaliesberg toe, en net daai 5 myl het 'n verskil gemaak. Toe is met so'n saamryklub, daar was nog 2 ander dogtertjies van die omgeving wat ook klavierles wou neem, toe was net my reg. Nou kon ek begin klavierles neem, toe was ek so'n 10. En toe het ek klavierles geneem by Miss Eileen Manners se Conservatoire of Music. Speel vandag nog klavier? Nee, ek het dit aangegeef, saam met my klavier. My jongste, ons jongste Maria, is 'n baie goeie klavierspeelster. En toe is jy Kreeusdorp toe, na die Hoërskool Monument. En daarna Stellenbosch Universiteit toe. In 1948. Wat 'n droom by jou was? Eindelijk, absolute droom, ja. En ek wil net oomblik het ons daar aan dink, jy weet, het was ook nie so voor die hand liggend. Vir 'n dogter uit 'n laerskoolonderwysersse gesin, om, in plaas daarvan, om na die nabij universiteit te gaan, op
Potchefstroom of naar Pretoria toe. Zelfs naar Johannesburg, je weet, naar Witstuur. Ik is toegelaten om dit te doen door mijn ouders. En ik ben, ik het ook niet een professionele, ik het niet voor een professionele beplanning gegaan. Ik wou talen neem, het lees my lekker is. En dat is wat ik ga doen, het, zonder enige idee of ik ga onderwijs geven. Ik heb ook nooit een onderwijskwalificatie. Nie. So, dus ik hier zit, heb ik geen professionele kwalificatie. Maar je hebt daarom een streng graden achter je naam. Ik heb graden, maar ik heb niet nie professionele kwalificatie. Nie. Ek het, dit was natuurlijk mijn allerheerlijkste, je weet, om Afrikaans en Engels en Frans en Duits gedoen, dat is my eerste 4 jaar vak, en dat ek so sielkunde vir een toevoeging. En dan het ek by die conservatorium daar, het ek klavierles by Pieter de Villiers geneem, ek meen saligheid nie af te mete. Mm. En so vir een kort tydjie by Richard Berends orgel geneem, nie, hy het nie vreselike vrug op sy arbeid met my gehad nie, want ek was geneig om te veel goed aan te pak, en dan natuurlijk dan focus jy nie behoorlik nie, en jy gee jouself nie ruimte om regtig te geniet wat jy doen nie. Dit het ek nou agterna eers my lesse begin leer. Ja. Het ingelaat. Maar ek het my kursuslewe geniet. Ek was in Huis-ten-Bosch. Ek was later primaria daarvan. Ek het, Johan en ek was albei op die redaksie van die Stellenbosch student. Ja, wat so een kultuurblad van daai tyd was. En, ek het GBTK, die Berg en Toerklub, die stoptoere van destijds. Hoe sê jy daarom aan die Berg en die Toerklub hoort? Ek kan aan beweeg. Ek sit nie net nie. Ek is een redelike flinke stapper. Maar ja, later was ek op die studentenraad en die soort van ding. Maar so het was, ek het my M-thesis klaar geskryf gehad in die middel van 52. Ja. Toe het ek nie gewag vir die eind van die jaar nie, toe ek toe klaar is, het ek by die burger gaan werk, toe daar vanaf. Sanja. Sanja. Elise, as jy nou moet terugdink aan jou studentenjare, wat sou jy sê is die grootste nalatenskap wat iemand jou gelos het? Sandra, ja, daar is een paar wat gelijk loop daar. Ek wil weer, hoewel ek muziek nie as een vak ooit geneem het nie, maar dit altijd een bybelangstelling was. Ek wil baie graag my ou leermeester Pieter de Villiers daar noem. Piet was nie net een absolute virtuose klavierspeler en soos ons hom nou as een komponist ken, hy het hom toe nog nie so betuig as komponist, hy self was bitter jong, jy kan dink. Ek dink hy het sy lewe begin as een student in klassieke tale, sy opleidings, sy lewe as een universiteitsstudent. En hy het een geweldige passie vir die literatuur ook gehad. So dat ons ons self baie dikwels in lang en uitvoerige gesprekke oor boeken waarvan ons hou gevind het. Dit is wonderlik. En Afrikaans-Nederlandse kant, was ons van Hollands gepraat, moet ek maar praat van Dr. Francie Malherbe. Hy was een inspirerende docent. Hy kon baie dikwels een bietjie tyd opmaak, as hy miskien nie 100% voorbereid was nie. Ek kan het myself as 'n ex-docent sê, ek ken die handgrepe, jy weet. As Dr. Francie so aan die aanhaal gegaan het, ja. Dan moet jy weet, hy het nou nie helemaal mooi sy lesing uitgedink nie, maar ons sou dit nooit wou misgeloop het nie. Maar in die begin het hy vir ons Afrikaanse, het hy vir ons Nederlandse poësie doseer. En dit was regtig, dit was 'n vertoning. Hy het die goed gememoriseer, die sonette van die 80'ers en die generatie van 1910 en die J.C. Bloems en die later, wat jonger was in die 1920's van Martinus Nijhoff en so. En een mens sou dit regtig nie wou ontbeer nie. Jy weet, een man wat so vir jou die stukke kon aanhaal waaroor hy praat, sonder om te kyk na enige tekst. Ja. En dan
Dan het ons, ek het Engels, ek is my tweede hoofvak geneem, vir BL. En daar was Dr. John Harvey, wat vir ons T.S. Eliot geleer, ken en waardeer. Nou, ek moet jou sê, daarvoor kan een mens nooit genoeg dankie sê. Ja. Jy het nou net gesê dat jy daarna burger toe is. Nou kyk, as vrou het jy nou al baie eerstes gehad. Maar daar het jy toe nou ook die eerste vrouwe hofverslaggever geword. Ja, dus daar is het weer die loop ver. Want ek wil net sê, ek het baie groot voorgangers gehad op die algemene redaksie daar. Maar het is wel waar dat ek die eerste het recht gekry het om te sê. Maar nie na die hoogerechtshof, nie na die landrooshof, die magistraatshof, soos is het toegenoem. Ja. Hoogerechtshof, sy sake is dier een of ander advokaat gehanteer wat destijds wat nou absoluut precies weet wat daar aan die gang is en nie laste sake op die burger afbring. O ja, en blijkbaar is jy toe Amsterdam toe achter een romanse aan. Was jy so smoor verlief? Ja, dit is letterlik waar. Dis nou vertel. Wel, ek het net nou al gesê, ek en Johan het mekaar leer ken op Stellenbosch. Ja. En hy was toe in die finale jaar van sy BSc ingenieurswese, mechaniese ingenieurswese. En hy kry toe met die grade plegtigheid waar ek toe my BA kry hy toe sy BSc ingenieurswese en in so hoë kategorie van prestasie dat aan hom een beurs toegekend is om op Cambridge te gaan studeer. En het was nou net vir my ondenkbaar, dat ek nie die rest van my leven met hom saam kan uitwerk nie. En toe het ek self hard gewerk aan my M, om te kyk of ek nie miskien dit ook kan regkryf, om my oorsese beurs in te palm nie, wat toe gelukkig gebeur het. Maar aangesien my vak na Afrikaans-Nederlands was, kon ek nou nergens na by Cambridge kom daarmee nie. Toe het ek die Porter stipendium gekry van die Universiteit van Stellenbosch en ek kon kies waarheen ek daarmee wil gaan, maar die aangewese ek was Amsterdam, wat teen die tyd vir NP van Wyk Lou as een buitengewone hoogleraar daar gehad het. En het was moontlik om by hom te gaan studie, jy weet nou vir voltydse studie ook te gaan. En dis toe wat ek besluit het om te doen, dat ek so, Amsterdam was daarom nie so ver van die hoek van Holland, van Harwich af en Harwich van Cambridge af. Was wel meer as 'n sabbatsreis ver, maar dit was wel moontlik om daar te kom. So dit was absoluut die moeite werd, want hier sit jy nou byna 50 jaar later, nog steeds in dieselfde huwelik. Byna, ja, ons is 48 jaar getroud nou, maar ek meen ons ken mekaar dus al van die einde van 50 af, so ja. Dit staan al ver oor die 50, ja. Van jou vriende sê vir my, dat as jy en Johan om 'n tafel sit en kuier, dan is dit asof jylle nog steeds verlief is. Is dit asof het jylle eerste date is? Wat het jy daarop te sê? Spottenderwys sal ons miskien sê ja, maar of miskien, dis vir my wonderlik om te dink, het lyk so vir ander mense, het voel so vir my, maar dit is 'n kwaai ding om te sê, jy weet na 53 jaar, maar ons is hier wel, mens kan ook nie meer die uitdrukking gebruik na hierdie wonderlike boek van Marquez wat nou net verskyn het, but we're still here living to tell the tale. Dit is wel so. En toe het jy nou begin kinders kry, was dit nie vir jou moeilik om jou loopbaan met kinders te versoen nie? As jy, my kinders dink, betek jy miskien anders, miskien dink hulle, my gedagtes was maar tamelijk verdeel, en dit was, maar vir my was daar nooit enige kwestie dat ek baie, baie graag wil kinders hê. Hulle weet dit, hulle is van my beste geselskap. In die loopbaan het sigself maar so daar tussenin ontvou. Ja. En natuurlik, jy weet, ek dink een van die redes waarom ek in sommige opsigte ja, ek het my werk baie ernstig opgeneem. Maar my loopbaan nie so ernstig opgeneem nie, as jy my sal toelaat om die verskil te maak. Ja, ja. Die ding was ook so, jy weet, die begin van my beroepstyd, hier in die middel 50er jare,
was nog in die tijd dat een getrouwde vrouw niet noodwendig kon zeker daarvan wees dat zij een vaste voltijdse aanstelling bij de universiteit kreeg. Bij UNISA was het niet die geval nie. Bij UNISA was ik permanente voltijdse personeel na zo'n proeftijdperk. Ik heb bij UNISA begin in 56 tot 60. Maar bij Tukkies werd het jaren geneem. Ik heb in 62, ik heb 2 jaar, Frederik is in 60 geboren en Lisbeth in 62. En ik heb later in 62, het ek toe bij Tukkies begin. Deeltijds, tijdelijk, op contract, wat ook al. En het was 75, voordat ik permanent voltijds aangesteld is bij Tukkies als senior lectrice. Je weet, ek weet ook, daar was een tijd dat als mensen naar hierdie eindstadies waarin ons nou sit bel, en je vraagt om met dokter Botha te praten, dan was dat tenminste 5 mensen wat op die titel geantwoord het. Was dit vir jou belangrijk dat jou kinders akademisch presteer? Ja, ek kan dit onverbloemd, moet ik het zeggen. Dit was voor mij belangrijk, en het was niet voor mij belangrijk omdat het voor mij belangrijk was nie. Maar omdat, en ik zeg dit met baie groot dankbaarheid, hulle het goeie verstand gekry en ek, hulle was goeie studente. En ek het gedink, dit is goed dat hulle nie vir hulle onbetuig laat om suksesvol te studeer nie. Ek hoop nie, dit klink nou asof ek 'n ou virago was wat hulle nou met 'n plak oor hulle gestaan het nie. Dit was slap nie so nie. Maar ek het wel gedink dat hulle doen hulle self 'n gunst deur goed en suksesvol te studeer. Jou man se broer is Pik Botha. Ja. Ek het natuurlik ook 'n onderhoud met Pik Botha gevoer, 'n heerlike onderhoud met hom gevoer. Ja, dit sal wel. Wat beteken die familieverband vir jou? Jy moet onthou dat ek vir Pik nou minstens so lank ken soos vir Johan. Amper so lank. Ek het hom baie gou leer ken. En nadat ek vir Johan leer ken het. So, as ek aan hom praat as 'n broer en aan hom dink as 'n broer, dan is dit wel precies net so bedoeld. Ons het 'n baie, baie goeie verhouding deur die jare gehad. Wel, ek moet daarby sê, die Botha gesin is baie op mekaar ingestel en baie op mekaar gesteld ook. Daar, dit kan ek met vrymoedigheid sê. En vandat ek met Johan begin uitgaan het hy met baie trots en oorgawe vertel van sy 2 broers en sy 2 susters. Om dan nie te praat van sy ouers, en van sy oupas en sy oumas nie, en die hele groter uitgebreide familie. En ek het dus baie vinnig opgeneem gevoel in die familieskap. En as alleenkind was het seker vir jou heerlik om in hierdie groot familie opgeneem te word. Maar ek kan het eintlik nooit beter vertel as by wyse van 'n anekdote nie. Ek het eintlik vir die eerste keer my latere skoonouers ontmoet in Desember 1951, toe gaan Johan en ek so vir 20 jaar uit. Ja. En so die ouers en broers en susters, jy weet nou nie almal nie, maar die hele paar van hulle het afgekom, die ouers dan definitief en ons sou mekaar die aand vir ete ontmoet het in die Koetsenburg Hotel in Stellenbosch. En ek was voor my, voor pa en ma Botha daar. En toe pa by die deur inkom, toe steek hy sy hande na my uit en hy sê, my kind. En hy het nie besef hoe goed het was vir my, dat hy so oor my gevoel het nie, want my eie pa is in 1956 dood, so 'n paar maande nadat Johan en ek getroud is. Dus, eintlik vir die grootste deel van my volwasse lewe, tot papa sy eie dood in 1975, was het my pa. Johan is natuurlijk ook die kok in die huis.
Ja, o ja. Hoe dan so, as jy net die liefe kos maak nie? Wie, Sandra, dit is die makkelijkste om vir jou te sê ja. ja, sê, nee, dit is baie makkeliker. Ek moet hom sê, Johan het regtig 'n talent. Jy weet, hy sterk natuurlijk nou altyd en dan sê hy kook uit selfbehoud. Of oorleving, of soeens. Maar hy het regtige talent. Maar dat is, ek kan ek nog een familiestory vertel. My skoonma, Ma Bets, soos ek nou al die naam verwijs, sy was een formidabele kok en een huismens, vreselijk handig ook. Maar kom op een dag by Ma Bets, en sy het so'n groot, een van die groot voelskap, hardeband, skryf oefeningboeken, wat sy recepte in. Maar een groot deel van die recepte is in so'n kinderhandjie ingeskryf. Kinderhandskrifie. Ja. Ek dacht, dit is een van die dochters. Sy sê, nee, sy wat die familie noem vir Johan Ouboet. Nee, sy sê, dit is Ouboet. So, hy het van kleins af, lyk het my, daar die aanleg gehad om te wil kyk wat sy maar doen en te sit in help en te sit en opskryf en al die soort van dinge. So, hy trechtig uit die aanleg. Dit ek is nie aanleg nie. Natuurlijk is daar een ander manier om daarna te kyk. Jy weet, as jy kan sê, ach, ek het nie aanleg nie, en dan is jy maar net bezig om het te ontwyk. Ja. Ja, dit is ook altijd een makkelijke manier uit, nie, om te sê, ek het geen talent daarvoor nie. Ja, jy is natuurlijk lief vir kuier. Ek onthou dat ek in hierdie Einstehuis heerlik gekuier het, jare gelede. En dis die eerste keer wat ek artisjok geëet het. Dit was seker ook Johanse te doen geweest. En ek onthou nog, ek was so beïndruk deur die sogenaamde swart botter wat mense saam met die artisjokke eet. Die doopsuis, ja. Die doopsuis, ja. Hy was vreeslik lekker. Ons kom daarmee van ons studententyd in Europa vandaan. My eerste artisjokke. In so'n klein restaurantje na by die Sorbonne waar een vriendin van my studeer het, ons daar gaan kyk, toe eet ons daar so'n artisjokke. Never look back, jy weet. Nee, ek sel hier. Ja, ek sal vir jou altyd dankbaar bly daar oor. Elke jaar September. Oh ja, nee, artisjokke is heerlik. En dan was daar natuurlijk die heerlike lang nachte wat jy gekuier het op Swartkloof. Jy en Etienne Leroux en Betty Celia Barnard. Ja, dit was, het was regtig baie, baie lekker. Dit was so, Swartkloof is so in wild plaas, met tyddeel, onderverdeel in tyddeel, ek weet nie precies hoe met uit te druk nie, net so, tussen Warmbad en Tawazimbi. Ja, ons het baie, baie lekker daar gekuier. Johan, die firma, waar toe hy behoorde destijds, dit is hulle, naweek uitvlugplek, maar Johan het eintlik die bou van daai plek onderneem met die argitek, dat was 'n vriend van hom, maar hy was die boumeester. En hy het geweldig baie moeite gedoen om die plek so vriendelik en gesellig te maak as wat het uiteindelik was. Die argitek kan het so ver vat, maar dis die baas wat het verder, wat het verder volvoer, jy weet. Ja, dit was lieflike tye. Betty Celia Barnard, vertel ek dat jy dikwels van haar gehelp het om titels uit te dink van haar skilderye. Ek doen het gelukkig nog. En ek, nie net is dit vir my die voorreg nie, maar om te dink dat Betty nog so 'n kranige skilder is. Is dit nie, ne? Ja. Besig om voor te berei vir die tentoonstelling vir haar 90ste verjaarsdag. Ongelooflik, ja. So dan is het vir my so lekker as ek daar nog aan met die skilder self, dan kan ek en Betty lekker sit en praat oor, wat wil jy doen, en is dit wat ek sien, nou die regte ding om te sien, of sien ek verkeerd, en my wonderlike ervarings die jare heen gewees. Ja, want dit is een ander deel al van die kreatieve proces, is hoe jy dit sien. Ja, jy is mos een medewerker. Jy, as een leser is een medewerker met die skrywer, en die toeskouwer is een medewerker van die skilder. Dit is soos het. Ja. So
soos ek reeds gesê het, jy het al baie keer eerstes as 'n vrou behaal. En jou grootste eerste seker was om eerste vrouwekanselier van Stellenbosch te word. Nou, baie mense sou sê dat jy 'n rolmodel vir vroue is. Maar het lyk vir my, dis 'n mantel wat jy nie maklik wil omhang nie. O nee, ek dink het sal baie onbeskeie wees en ook baie onversigtig om daai mantel te aanvaar. Weet jy, wat skryf Robert Burns? Ek kan nou nie 'n Skotse aksent namaak nie, maar oh, what some power the gift to give us, to see ourselves as others see us. Nou maar ongelukkig, ek dink bietjie andersom. Ek dink dit is ook 'n genade om jouself te sien, nie soos ander jou sien nie, maar om van jouself te weet waar jou grense in jou struikelblokke lê. Jy weet, hoe die persoon wat in 'n posisie kom waar mense van hom of van haar as 'n rolmodel gaan praat, daar's 'n lieflike eerste paragraaf in een van M.E.R. se vertellings, die sisters, waar sy so van die mense lewe as 'n pad praat, wat vir 'n ander so mooi reguit pad, so maklik begaanbaar lyk. Maar as jy self daai pad moet loop, dan sien jy eers hoeveel rotsblokke en afdraaipaaie en opdraandes en so aan daar was. Maar so, jy weet, mense is jouself as jou lewe op iets goeds uitloop. En ek dink nou iets goeds in die sin van, jy het nou van toekennings en posisies gepraat, ek sal baie ondankbaar wees as ek dit nie beskou as iets goeds nie. As jou lewe daarop uitloop, dan is jy jou toch so bewus van, ja, daardie ander oorweldigende mag in die mense lewe, namelijk genade. Ja. Wat 'n rol dit speel, en jy weet ook, hoe naby jy dikwels gekom het aan mislukking, en somtijds wel is waar mislukking geproe het, en as mense jou effenkies dieper uitvra, dan sou jy ook een story kon vertel het van, natuurlijk, van swaarigheid en van teleurstelling en so. So, as iemand na 'n ander persoon wil kyk as 'n rolmodel, dan moet hy nog 'n paar ander onaangenamer dinge ook aan boord neem. Natuurlik, ja. So nee, ek dis nie 'n mantel wat ek graag omhang. Dit is te moeilik daai. Ja. Dit is, hy dra swaar. Ek weet ook dat jy jouself nog nooit eintlik gesien het, in elk geval beslis nie 'n feminis ooit genoem het nie. Maar toch het dit met jou gebeur dat jy op 40-jarige ouderdom 'n laat lammetjie verwag het. En dat jy toe jou pos byna kwyt is by die Universiteit van Pretoria. O, was het nie byna kwyt nie, was het gans en al kwyt. O, was jy dit? Dit was deel van jou contract destijds, dat as jy swanger raak, jy op, as jy getroud is en swanger raak, ja. Dat is nou, met, dat jy, nou ons feite achter mekaar krijg, ja, nee. Dat jy, na, dat jy op 3 of 4 maanden of so het swangerskap, moet jy dan die diens van die universiteit verlaat. Maar jy nie toch gevoel, dit is vreselik diskriminerend in jou nie? Wel, ek het nie, die woord diskriminerend het nie by my opgekom nie, die gedachte daarachter was. Dis vir ons nou so, vir ons vrouwe, ons getroude vrouwe, daar moet nou baie goed wees, as ons nou maar liever ophou werk. Miskien is dit heeltemal waar, maar ek het die gevoel gehad, ek moet regtig daar oor self kan besluit. En, ja. En dit het my bietjie gepla. Maar waar het te sê, ek het toe beding, laat ek nie dadelijk moet loop nie. Want ek was met die kursus met al my studenten was eintlik afhankelijk daarvan dat ek dit moet afrond. En ek het net gesê, ek wil graag bly toe dan. En daar het toegewings toe gemaak. Maar toe is ek uit diens gestel. Hoe is dit? En toe, ek sal ek vir jou nou sê hoe dit in die, ek het dit self gelees, dus ek weet, dit behoort nog daar te staan, in die notule van die fakulteitsraad van September 1970 staan daar, in die plek van Dr. Botha, wat haar pos as tydelike elektriese bedank het,
wordt op de beurt aangesteld. Ik heb dus mijn eigen plek weer aangesteld. Toen Maria 2 weken uit is. Toen is ik weer aangesteld. Lieve vader. Ja, want ik is toen weer genaderd of ik niet wil terugkomen. Maar waarop ik geantwoord heb, ik wou nooit weggaan. Nee. Maar zo heb ik die kraamverlof of iets gehad. Nee, ik was letterlijk uit dienst gesteld en weer aangesteld. Dus dit was die systeem destijds. J.M. Coetzee. Je hebt een baie mooie recensie geschreven voor zijn werk, net voor hij die Nobelprijs gekregen. Hoe voel jij over zijn werk? Ja, wel, dit was geen groot ding wat ik voor hem geschreven heb. Nee, ik was net baie bevoorrecht dat ik voor die 2e keer in mijn leven gevraagd was om een recensie van een roman van J.M. Coetzee te schrijven. De eerste keer was ik, toen ik gevraagd was om Disgrace te recenseren. En toen heb ik nou weer die groot plezier gehad om Elizabeth Costello te kunnen recenseren. Dit was inderdaad net voordat hij die Nobelprijs gekregen. Sandra, ik was nog zelden in mijn leven zo oor een eerbewijs wat iemand ontvang het in mijn skik als wat ik met die Nobelprijs voor J.M. Coetzee was. Ik verstaan, ja. Dit was voor mij, ja, die woord is maar, die gemeenplaatsige woord wel verdiend. En deur en deur verdiend. Hij is een schrijver wat de mens baie gemakkelijk kan onderskat. Ja. Omdat hij een type spaarzame manier van schrijven het. Hij is spaarzaam met zijn articuleer van emoties. Hij is spaarzaam met die wijze waarop hij die structuur van zijn romans bedenkt, alles op zijn rechte plek en hij mors niet makkelijk met ruimte. Nie. Daar word dikwijls gesê van die grote romans, zoals Cinema van Dostoevsky. Ja. Eindelijk is het niet net dikwijls wat het gesê word, nie, het is Henry James wat daar dikwijls aangehaal word. Henry James het gespraat van Dostoevsky's romans als Loose Baggy Monsters. Maar het so half wild en wakker bij mekaar gesit is, wel ek parafraseer maar weer. En baie mense sê van die werkelijke groot omvangrijke romans, mens moet verwacht dat oor so groot en so groot roman moet daar insinkingkies wees. Jy weet, jy moet maar verwacht om vir 'n klompie bladsy een bietjie verveeld te wees. Het tel weer op. Ja. Nie so met Coetzee nie. Dit tel jou op in die begin en het hou jou op een hoë niveau totdat hij jou loslaat in die end en eindelijk verlaat. Mens voel al verlaat as daar die man voorbij is. Omdat die vriend, hy was nog daar om jou verder te helpen op die weg wat hij jou geplaatst het. Ja, ja. Afgezien van J.M. Coetzee, wat is jou ander gunsteling skrywer? Dit is een bietjie moeilijk. Ek het rechtig, ek het destijds al toe, ek redacteur van die tijdschrift van letterkunde was het, ek vir mense gesê, ek het een bizar mentaliteit. My vreselijk lekker is dat baie goed vir my is, baie tafels is wat vir my gedek is. Dis moeilijk daar, en ek, dis vir niemand te geheim dat Etienne Leroux vir my baie groot gunsteling onder die Afrikaanse romanskrywers was nie. Maar so is Seem van Heever, en so is Ingrid Winterbach, en ek sal nog kan verder opnoem, wel, ek wil nie graag met die contemporaire en levendes, ek wil nie tussen hulle kies nie, ek wil hulle moet allemaal nog baie skryf onder die indruk dat ek baie daarvan houd. Net nou sê knie diep in die moeilikheid in elk geval. Ja, nee, as ons nou nie net oor die Afrikaansers praat, of as ons miskien dan nou liever nie oor die levende Afrikaansers praat, dan sal ek sê, wat die Engelse romanskrywers betref, ek baie lief vir jou groot 19e eeuwers, weet, en George Eliot, die vrouwe ook van die 19e eeuw. Jane Austen en die Brontës natuurlijk, en dan George Eliot. En ek is onder die Amerikaners, Johan en ek was
vreselijk versot op Hemingway, zo in ons jong dag. Je weet wat ons het ons. Alles van om hier in die huis ook en alles gelezen. En dan Saul Bellow, dat is ook een waar, wat ons albei baie van hou, wat ons albei groot stukke van gelezen het. En een ander romanskrywer wat op ons albei se Christmas kaartjie lijst staan is Kundera, Milan Kundera. Ja. Baie prachtig vir my. En ook daar die spaarsamheid, die weet die ekonomiese manier van geweldig baie uitdruk. Jy het ook al gesê dat het maak nou nie saak wat literatuur is, sê nie. Een mens lees een boek om een les daaruit te leer. Wat levenslesse het jy al uit boeken geleer wat jy graag aan jou kleinkinders sou wil oordra? O, daar is baie. Ek sal begin deur die mees voor die hand liggende een vir jou te sê, is een story is een opeenvolging van gebeurtenisse wat deur een skrywer of een verteller gekies is om so te vertel. En op die manier, een mens kan jou story, ek is ook bezig om het tegen jou te doen, tot een sekere moed. Een mens kan kies hoe jy jou story wil vertel. Dit wil nie sê dat jy, en dit is, want ons weet ons nou, skrywers vertel, dis fiksie, maar het is toch feit ook. Soos dit ek tussen een bundelkort verhalen, die waarheid gelieg, jy weet. Ja, ja. Maar jy soek die waarheid, maar jy kies sorgvuldig, jy kan jou story vertel. En dit is een geweldige groot ding om te besef in die mense leven. Maar goed, dit nou daar gelaat. Ek dink, wat die literatuur jou leer, is dat daar nooit zwart, wit, een eenvoudige opposities is. Mm-hmm. Ek dink die literatuur leer jou daar wonderlike instrument van die ironie hanteer in die lewe. Daar is weinig ander stukke gereedskap wat ons in hierdie ondermaanse het, wat vir ons so tot ons eie redding en ons eie vreugde kan dien as die ironie. Overgeset synde, things are not always what they seem, dat ons nooit die cliché en die voor die hand liggende waarheid sommer moet aanvaar nie. Daar is ook een ander kant van die story. Die literaire tekst is feitlik, ek kan eintlik maar altyd sê, is een veelduidige ondervinding. Hy leer jou altyd dat niks vanzelfsprekend is, dat alles meer as een kant het, en dat daar baie verskuilde waarhede is, onder die oppervlakte van die story. Ja, dit is amper soos in die sprookie van die prinses, wat die erkie moes voel dier 7 matrasse, nie. Dit is wonderlik goeie toepassing. Jy weet, ek denk nou net aan, jy is 'n boota, almal ken jou as 'n boota, ek ken jou as 'n boota, en jy is so 'n boota. Maar wat was jou nooiens van gewees? Dit was 'n ongewone van, Lindis. En dit was 'n van wat eintlik voordat my pa nou as het ware weggetrek het, na die Transvaal toe, was dit van wat daar rondom Darling bekend was. Die eerste setelaar van 1803, hy was een Engelsman, of Engels sprekende. Dit was onzeker of hy Iers uit Noord-Ierland of uit Noord-Engeland gekom het. Ek ken glad nie daai van nie. Nee. Jy sal hom weer nou in my familie hoor, want ons jongste kleindochter is Elisabeth Lindis gedoop, en haar ouders noem haar op my nooiens van Lindis. Is een mooi naam. Ja, as een noem naam. Ja. Elise, dit lyk vir my, jy gaan nooit aftree nie. Wat doelwitte in die lewe stel jy nog vir jouself? Ja, om
om meer boeken te lezen. Mm-hmm. Om nog alle tijd mensen te zoeken wat naar mij luisteren als ik daarover praat. Om te schrijven daarover. Ik kan niet zeggen dat ik wil niet rechtig iets niets doen, nie, want ik wil net meer wil doen van alles wat ik reeds heb. Ja. Wat voor mij zo baie, baie lekker en zo baie waardevol is. Liesbeth het blijkbaar in Boston voor jou een theeëmpje gekoop, waarop daar geskryf staan, life's the thing, but I prefer reading. Sy sê, dit is iets wat jou totaal opsom. Nou, ek het al gewonder, en ek sê dit omdat ek soms oor myself wonder, jy weet, oor my lewe in die theater, en omdat ek ook baie lief is vir lees, gewonder as my so in boeke opgaan, of die gewone lewe nie by jou verby gaan nie. Ek maak nie 'n onderskeid nie. Ek maak nie 'n onderskeid tussen die regte lewe, aanhalingstekens, en my lewe, soos dit nou al gesê is, oor my lewe met woorde nie. Dis 'n voortsetting van jou lewe. En as ek nou sê, in stuk literatuur leer jou altyd een of ander les. Wat gaan jy met die les doen? Nie net beter lees nie, dit ook wel, want ek dink om, jy weet, om te lees is vir my in baie opsigte om een soort uitvoerende kunstenaar te wees. Ons het daaroor gepraat, jy is een medewerker van die skrywer, en hoe beter jy sy intensies leer verstaan, hoe beter uitvoerder is jy eindelijk van sy tekst. So ek hoop al dat ek beter leser sal word, want dit word al hoe plesieriger. Ja, daar sal ek saam met jou stem. So dit is die een ding, maar die ander ding is ook, wat doen jy met die les? Jy reflekteer dit toch in die wijze waarop jy jou eie lewe ook inrig. Verstandiger word, ordeliker word, gevoeliger word. Vooral dit, ek dink, as daar een ding is wat die literatuur jou leer, boven al, is dit om eindeloos, deernisvol, versigtig en sensitief teenoor jou naaste te lewe. Ja. Jy kan dit in die literatuur leer op 'n manier wat jy dikwels nie in die gewone lewe kan by uitkom. Elise, nou moet ek jou nog een ding vra. Ek gaan nou vir jou 'n boom plant. Maar nou moet jy vir my sê, watse boom moet ek vir jou plant? Want jy sien, hierdie boom is nou eintlik een soort van een vergestalting van jouself. So, ek moet weet watter boom, voel jy, kan dalk deel van jouself wees? Dit sal moet een boom uit die bosveld wees. Ek self weet nie baie van bome nie. Maar Johan en my seun Frederik, die is werkelijk veldmense en hulle leef met bome en hulle kan jou vertel van bome. En ek het deur hulle oë ook na bome leer kyk. So jy kan vir my eintlik enige van die bosveld bome, van, ek sou sê enige van drie, met miskien 'n vierde by, die dorings, die soedorings of die apiesdorings. Maar een ander wonderlijke boom, en daar staan lanings van hulle op die Tukkie campus, is die koorsboom. Ja. Waar die koorsboom sy geel aan die wereld vertoon, skryf een van ons oudigters. Daar een aardige, bijna mystieke kleur wat hy ook. Ja. Het is so oor sy stam het. Enige van hulle. Omdat dit vir my ook, Dit is die spontaniteit waarmee sulke bome mos opkom. Jy kan hulle plant, maar eintlik kom hulle op waar hulle wil. Net waar hulle wil, ja. En dan, dit is die een ding, en die ander ding is dat dit is een wereld wat vir my ontsluit is toe ek 'n bota geword het. Jy weet. Ja. Daar is baie werelde vir my ontsluit toe ek 'n bota geword het. En ek dink, wat er een van die bosveldbome ek ook al sou kies, sou dit ook vir my symboliseer. Nou maar goed, ek sal vir jou een van die bome plant.
nou heerlijk geweest. So heerlijk. Dat is baie besonders, hoor. Baie besonders. Het is net, jy laat haar uit. Jy lok een mens te veel uit. Nee, ek denk nie so. Bye-bye. Bye-bye. Kom gauw weer. Ek sal graag wil, ja. Ons soek weer een verskoning. September tot November, dat is een klein feest, ek jy hoor. Maar dan doen ons het dan definitief. Maar dalk voor die tijd al, nee. Natuurlijk. Prof, jy het nou vir my gevra om vir jou koorsboom te plant en hier staan hy nou. Sy blaartjes lyk nou nog maar bietjie.